Vandag is donderdag 30 Mei. Baie welkom by vandagse luistermeditasie in Koninkrykstyd. Die teksgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan kom uit 1 Korintiërs 3 en ons gaan lees uit die 1983 vertaling. Ek wil jou eers nooi om saam met my die Christuskers aan te steek, terwyl ons in hierdie oomblik doelbewus draai na God wat ons inwag. Al 'n paar keer lekker diep asem, terwyl ons luister na 'n lied wat ons help om in hierdie oomblik bewus te raak van God se teenwoordigheid. En hierdie oomblik hier wil ek jy leer ken. Ek dors na jy my God, na jy liefde stem. En hierdie oomblik hier kom wees jy na donkerheid geen mag, met die lig in my, ek het die altyd nodig, my hart verlang na hier, o Heer in my, my heiland, ontmoet. En hierdie oomblik hier, wees my na jy wil, leerbaar uit jy woord, word ek by jy stil. En hierdie oomblik hier, kry ek ook my in Korintiërs 3 vers 9. Julle is ook die gebou van God. Volgens die genade wat God my gegee het, het ek soos 'n goeie bouer die fondament gelê en 'n ander bou daarop. Maar jy moet mooi kyk hoe hy verder bou, want niemand kan 'n ander fondament lê as wat reeds gelê is nie. Die fondament is Jesus Christus. Of het goud, silwer, edelstene, hout, gras of strooi is waarmee iemand op die fondament bou,
Elkeen se werk sal in die lig kom. Die dag van die Christus kom, sal dit duidelik word. Die dag kom met vuur, en die vuur sal die gehalte van elkeen se werk toets. As iemand se bouwerk bly staan, sal hy beloon word. As iemand se werk verbrand, sal hy nie beloon word nie. En toch sal hy self gered word, maar soos iemand wat uit die vuur geruk is. Weet julle nie dat julle die tempel van God is, en dat die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God beskadig, sal God hom straf, want die tempel van God is heilig, en die tempel is julle. Wat is daar wat vandag in die gedeelte vir jou uitstaan? Dink vir 'n oomblik na oor wat jy hier hoor. Die woordjie tempel is 'n woord wat eintlik eers van die 18de eeu gebruik is. In die ou antieke Hebreeuse tekste word daar gepraat van die Tanach Bayit Yahweh, Yahweh se huis. In Grieks word die woordjie naos gebruik, wat eintlik ook vertaal kan word met die woonplek van God, of soos wat ons in Engels sou sê, the dwelling place of God. Die tempel waarvan ons in ons Bybel lees, het verwys na die woonplek van God. So die tempel was die plek van God se teenwoordigheid. En as ons gaan kyk hoe die Bybel op verskeie plekke in die Ou en Nuwe Testament dit gebruik, dan sien ons kort nadat God die verbond met Israel gesluit het, waarin hy bevestig het dat hy hulle God sal wees en hulle sy volk sal wees, en dat hulle die nasies steur, hulle die nasies van die wêreld geseën sou word, gee hy aan Moses die opdrag om die ark en die tabernakel te bou. En dan lees ons in Exodus 25, hulle moet vir my 'n heiligdom oprig, dat ek tussen hulle kan woon. Ons lees van die magtige teenwoordigheid van die Here wat die tabernakel sal kom vul. Dit was dus baie duidelik dat die tabernakel was vir Israel op hulle pad in die wildernis, of waar hulle ook al was, die plek van God se teenwoordigheid. Daar het Moses vir God ontmoet en sy stem gehoor ook vir die volk. 480 jaar later word die tempel in Jerusalem gebou deur koning Salomo. Die Tanach Bayit Yahweh, Yahweh se huis. En ons lees in 1 Konings 6 hoe die tempel gebou word, hoe dit 7 jaar geneem het. En die belofte van God in 1 Konings 6 waar hy sê, ek sal tussen die Israeliete woon, ek sal my volk Israel nie verlaat nie. Maar dan lees ons in 586 voor Christus word die tempel vernietig deur die Babyloniërs. Vir Israel was dit 'n tyd van krisis, hulle identiteit, Dit is verloor, dit is asof God afwesig was. Die woonplek van God was vernietig. Dan lees ons van die tempel wat herbou word in die tyd van die profete Esra en Nehemia. En weer lees ons in 70 na Christus word die tempel deur die Romeine vernietig. En dan lees ons in die Nuwe Testament van 'n nuwe tydperk wat aanbreek, van 'n nuwe tempel. God word teenwoordig in die wêreld, in die mens, Jesus Christus. Jesus Christus word die teenwoordigheid van God.
Ons sien dit op 'n baie besonderse manier in Johannes 2 as Jesus na homself verwys as die tempel van God. Dat hy hierdie tempel sal afbreek en in 3 dae weer sal opbou. En hy dan na homself juis verwys. So eers was die teenwoordigheid van God in die tabernakel, toe was dit in die tempel, maar nou in Jesus Christus. Na die uitstorting van die Heilige Gees, word na die mens verwys as die tempel van God, die woonplek van God. En ons hoor dit glashelder duidelik in ons teksgedeelte vandag, 1 Korintiërs 3 vers 16, weet julle nie dat julle die tempel van God is? En dat die Gees van God in julle woon nie. God maak homself teenwoordig eers in die tabernakel, toe in die Oudtestamentiese tempels, toe in Jesus Christus, en dan kies God om deur mense, sy tempels, God self in hierdie wêreld teenwoordig te maak. Vriende, wat is die implikasie as ons hierdie woorde ernstig opneem? God wil deur my en jou sy liefde in die wêreld teenwoordig maak, sy self opofferende liefde. God wil deur jou en my sy genade en vergifnis aan mense bewys. God wil deur jou en my vrede in hierdie wêreld bring. God wil deur jou en my versoening tussen mense bring. God wil deur jou en my geregtigheid laat geskied. Ons roeping en diep identiteit lê juis hierin. God kies my en jou om in ons te leef, sy woonplek te maak, en wanneer ons gehoorsaam aan God leef, word iets van God self in hierdie wêreld sigbaar en lewend. Kan ek jou nooi om bidend by die Here te sit met hierdie gedagtes? Dink vir 'n oomblik oor hierdie vraag, waar kan ek gaan lief hê, gaan vergewe, gaan reg maak en op die wyse iets van God se teenwoordigheid in die wêreld sigbaar maak? Waar kan ek gaan lief hê, vergewe, reg maak en op so 'n manier iets van God se teenwoordigheid in hierdie wêreld sigbaar maak?
Here, neem my, seën my, neem my gebrokenheid en deel my uit aan hierdie wêreld as u tempel. Amen.